Baie welkom by Storietyd saam met my, Juffrou Jolly. Ons reis deur die Bybel. Is dit nie opwindend nie, maatjies, om meer van God en sy mense te leer? Maar my slim maatjies weet mos, Juffrou Jolly gaan nou eers sê, ons moet stop en maak toe julle oogies. Papa God, baie dankie dat ons deur die Bybel kan reis. Dankie dat ons meer van U kan leer, van U mense kan leer en dat ons ook kan leer hoe moet ons wees as ons kinders van U wil wees. Help elke maatjie laat hulle sal verstaan. Seën hulle en seën hulle gesinne in Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor die jong koning. Maatjies, soos julle kan onthou, was daar 'n klomp konings al wat ons geleer het van. Maar meeste van hulle was nie goeie konings nie. Hulle was slegte konings. Daar was 'n seun met die naam Josia. Hy was baie lief vir God. En omdat hy so gehoorsaam is, word hy toe die koning op 'n ouderdom van 8 jaar oud. Josia wou gehad het die mense moes terugkeer na God. Moes hom weer aanbid het in die tempel. Maar mense het vir jare laas in die tempel gebid. Die tempel se mure was gekraak. Dit was vreeslik vervalle. Koning Josia besluit toe, hy gaan die tempel laat regmaak. Hy kry toe werkers om hom met hierdie groot taak te help. Terwyl die mans werk, het die priester eendag 'n boekrol gekry wat in die muur van die tempel weggesteek was. Die priester het die boekrol vir die koning gewys. Die boekrol was 'n wetboek. Koning Josia het almal bymekaar geroep. Toe lees hy vir hulle God se wette, wat God van hulle verwag. Die mense het God beloof, hulle sal sy wette onderhou en van daar af sal hulle hom dien. Ons het vandag ook nog steeds tempels. Ons noem hulle net kerke. En die vierde wet wat God vir ons gegee het is, ons moet die Sabbatdag heilig hou. So ek dink dis baie belangrik dat ons Sondag saam met ons gesinne na die huis van God toe gaan en hom aanbid en hom groot maak en met medekinders van God tyd spandeer. Sonskyn en Boelie Brak wil graag die Paasverhaal by julle kerk of skool kom vertel. So asseblief kontak vir Juffrou Jolly. Sy sit julle in haar dagboek. Baie Jesusliefde maatjies, tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.